Is jy suksesvol en voorspoedig in die lewe? Het jy daarin geslaag om vir jou 'n groot welvaart by mekaar te maak? Dan is ek baie dankbaar en dan sê ek vir jou baie geluk oor alles wat jy in die lewe bereik het. En tog is dit vir my so tragies dat daar baie mense is wat suksesvol is, voorspoedig is en selfs op die boonste punt van die leer sit en eintlik baie arm is. Hulle self elendig voel, soveel bekommernis het, soveel spanning in die lewe ervaar, want met die bymekaar maak van die rykdom en met die strewe na voorspoed en met al die prestasies van sukses, het hulle dikwels vir God op sy geskuiwe. Was God nie deel van hulle voornemings nie? Baie maklik om te sê die Here het my geseën met al hierdie voorspoed en al hierdie geluk en al hierdie sukses. Maar as dit dan so was, dan moet daar nie bekommernis wees nie. Dan moet daar nie in jou die gevoel van alleenheid en armoede wees nie. Mense beweeg baie keer geesdriftig die leer op, maar eintlik is hulle stelselmatig besig om af te beweeg, weg van God af, ver weg van God af. Kom ons luister, wat staan daar in Spreuke hoofstuk 15 vers 16 en 17. Liewer min hê en die Here dien as 'n groot rykdom en bekommernis daaroor. Liewer net 'n bietjie groente en liefde daarby as 'n vetgemaakte os en haat daarby. In hierdie gedeelte kom daar drie woorde na vore en dis vir my belangrik. Om suksesvol te wees, voorspoedig te wees en selfs oor welvaart te beskik wat jou gelukkig maak, is die eerste belangrike saak, dien die Here. Dien die Here ook in jou voorspoed, dien die Here ook in jou sukses, dien die Here ook met jou welvaart. Want die tweede saak wat hier geskrywe staan, liewer 'n bietjie groente en liefde. Liewer dan die min in die lewe hê as die vetgemaakte kalf en die haat daarby. Liewers dan aan die onderpunt van die leer en nog steeds sê ek is voorspoedig in God, ek is gelukkig in God, ek ervaar my welvaart, my rykdom in God, as om bo op die punt van die leer te sit en te sê ek het niemand nie, ek is eintlik alleen. Ek het my met so baie dinge in die lewe omring en eintlik het ek vir God verdryf. Ek was so suksesvol in die lewe, maar ek was nie suksesvol om my lewe in God se hand neer te lê en los te laat nie. Ek was so suksesvol dat alles wat my hand aangeraak het, het goud geword. Maar ja, ek het nie altyd God se hand aangeraak nie. En daarom is my hart nie altyd goud nie. Daarom is daar nie altyd liefde nie. Ja, ek gun vir jou voorspoed. Ek gun vir jou die sukses van die lewe. Dis vir my goed as jy welvaart in die lewe bereik het. Maar my vraag, ken jy vir God? Want dit is waaroor dit in die Bybel gaan. Jou lewe in God se hand is beter as jou lewe in jou eie hand. Jou lewe in God se hand verskaf groter rykdom as die trappies op met jou eie voorspoed, jou eie sukses, jou eie welvaart waarvan God nie deel is nie. Is jy suksesvol? Dan beteken dit jy vind jou sukses by God. Is jy voorspoedig? Dan sou ek wou sê, dan is dit God wat jou voorspoedig behoort te maak. Is jy ryk? Dan lê jou rykdom in die kruis van Jesus Christus. Meet jou lewe. Of jy staan aan die onderpunt van die leer met liefde, of dalk aan die boopunt van die leer met haat. Jy mag daarbo wees, op die boopunt van die leer, maar saam met God. Net so is het goed om arm te wees, maar deel jou lewe altyd weer met alles wat daarin is, met die Hemelvader. Kom ons bid saam. Dankie Vader vir die voorspoed, die sukses en die rykdom. En dankie Here dat ons ook introspeksie mag hê en onsself ook mag afvra, is u deel van dit alles?
Want met ons eie voorspoed, ons eie sukses en ons eie welvaart, mag het ook wees dat ons arm is en dat ons liefde nie ken nie. Leer ons om so met die dinge in die lewe om te gaan, om ons met alles te omring, waarvan u deel is, na u wil en na u behaag. Om Jezus naam, amen.